Goeiemôre familie. Hoe gaan dit? Lekker. Ek hoor al van afgrap, dis baie lekker. Nou jy soos van ouder gewoonte, kom ons staan vanoggend op en ons begin sommer die Here se naam groot te maak. Amen. Ons sing Deep Cries Out. Want as ons nie na die Here toe gaan uitreik, dan gaan die klippe dit uitskree. Amen. Amen. Warm raak. So ons gaan na die linkerkant beweeg en na die regterkant toe. Hier gaan ons. Amen. So if we go to the left, then we go to the left, then we go to the right, then we go to the and jump, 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 boy. Jump, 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 everybody. If we go to the left, then we go to the left, then we go to the right, then we go to the right, we gonna dance, dance. Everybody, if it goes to the left, and it goes to the left, and if it goes to the right, and it goes to the, we gotta jump, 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 right in the river, jump, jump,
ons gereed een lekker lofoffer. Hassai. Ek glo dat wat allemaal is nou lekker warm en die bloed loop. En jy is gereed vir vandagse diens. Ek is so blij om jou vandag hier te sien. En daar waar jy is welkom om vir 'n oomblik net jou sitplek in te neem. Baie dankie. Van my kant af, baie, baie welkom. Dis regtig lekker om elkeen van julle vanoggend hier te sien. En ek weet hoe gaan dit baie keer op 'n Sondagoggend. Met die hond by die kat en die kinders by die hond. En die ma sukkel om haar krultang aan die gang te kry. En die, as jy by die kar kom, is die battery pap. Maar jy is vandag hier. En dis al wat saak maak. En ek is so, so dankbaar dat jy vandag hier is om saam met ons net die teenwoordigheid van die Here hier te beleef. En allemaal wat online ingeskakel is, baie welkom. Is regtig lekkerder hier as daar by jou. Ek beloof jou dit, maar jy is welkom vandag saam met ons. Ek wil 'n paar dingetjies net gou genoem. Heel eerstens, ons dagstukkies is regtig 'n program waarby jy kan inskakel wat vir jou hele gesin van waarde kan wees. Ons as gesin het dit by ons huis ook gedoen en dit is so lekker om net die gesprekke te sien wat deur hierdie dagstukkies na vore kom. So daar is 'n QR-code wat jy sien daar by die info toonbank is wat jy kan gaan scan met jou foon en dit vat jou direk na ons Linktree toe waar jy daardie week se dagstukkies kan gaan kies. Daar's ook dagstukkies vir kinders, so as jy kinders in die huis het, spesiaal dagstukkies wat vir hulle opgestel is, sodat jy dit met hulle kan deurwerk met lekker aktiwiteite vir die kinders ook. So as 'n familie, skakel in en maak dit deel van jou aandplan of hoe dit ook al daar by jou huis gaan. Dan hierdie maandagoggend, maandag aand 7:00 is dit weer Iron Man. Ons het verlede week Iron Man gehad. Maar ons het julle so baie gemis, ons gaan sommer hierdie week weer Iron Man nou. Ja, ons het program het so uitgewerk dat ons vir 2 weke na mekaar Iron Man gaan hê, so al ons eistermanne. En as jy nog nie ingeskakel is nie, asseblief, kom kuier môre aand vir ons. Ons gesels saam, bid saam, vertrou die Here vir deurbrake in mekaar se lewens en ons drink lekker koffie saam. So al die manne, julle is baie welkom 7:00 môre aand hier in ons ingangsportaal. Dan is daar 'n diamant seilum stap, dis die 11de maart, hierdie komende saterdag. R60 per persoon en jy kan nog inskakel. Dit is 'n wonderlike stapgeleentheid in die Parel, waar daar 'n roete gevolg gaan word. So ons wil jou aanraai, as jy nog nie ingeskakel het daarvoor nie, asseblief doen dit. Hier word van die kerk af op 8:45 vertrek en dan ontmoet almal mekaar by die Salem die Salem tuine in die Parel. Dan ook die 11de maart is daar 'n voorhuwelikse kursus wat ons gaan aanbied. So as jy dalk daaraan dink om te trou of jy is al verloof en jy het 'n troudatum, dan is hierdie kursus vir jou. Of as jy weet van iemand wat wil trou, maar hulle het nodig om so 'n bietjie mee gesels te word, baie, baie welkom om die kerkkantoor te skakel en ons sal met hulle kontak maak. Dit is saterdagoggend 8:30 hier by die kerk. En dan, ons Amazing Race. Nou, daar is 'n video wat ons daarna gaan kyk, want ek gaan nie al die detail onthou nie, en die video gaan dit baie beter verduidelik. So kom ons kyk gaan na die skerm. Is jy reg vir die AGS Bellville Amazing Race? Dalk kroon ons jou kampioen in die reis deur ons pragtige dorp. So dis 'n baie lekker geleentheid, dit is R50 per kar, maak nou nie saak hoeveel mense in die kar is nie, R50 per kar en dan gaan daar 'n paar leidrade wees en die persoon wat heel eerste terugkom met al die leidrade gevind, daardie persoon sal die wenner wees van ons Amazing Race en ek dink as ek reg onthou het hulle gesê, jy gaan nie verder as 35 km of so iets ry nie, so jy gaan nie al jou petrol uitry nie. Lekker geleentheid vir jou om in te skakel ook as 'n gesin. Ons het elke week die voorreg om vir van ons sendelinge te bid. En hierdie week is dit spesifiek ons Bellville uitreike. Maar ons gaan dit vandag 'n bietjie anders doen. En ek gaan vra dat Eben Jela asseblief na vore gaan kom, almal wat betrokke is by Bellville uitreike. Ons het die voorreg om vandag die leiers hier te hê en saam met hulle te kan bid. Nou, Bellville uitreik, vir die van julle wat nie weet nie, speel 'n baie groot rol hier in ons area en elke Dinsdag word daar uitgereik
na persone toe om 7:00 die aand. Daar word vir hulle gebid, daar word ook kos uitgedeel, en daar word gedeel met mense wat miskien 'n bietjie down and out is, en wat voel die lewe het hulle hou toe gedien. Maar het is so krities belangrik dat ons ook ons hande sal uitstrek na almal toe wat in nood is. Jy sit vanoggend hier en jy het miskien 'n behoefte, want daar's baie mense buite hierdie vier mure wat net so groot behoefte het. En is ons 'n voorreg om na hulle toe te kan uitreik. En ek weet, die laaste ruk was daar aanvalle gewees ook op ons uitreik spanlede, ook met liggaamlike dingetjies wat, wat verkeerd gegaan het en waarvoor ons die Here vertrou vir deurbrake. So ons gaan regtig vandag die Here vra dat hy hierdie span sal beskerm en bewaar. Eben, julle doen so groot werk en ons haal ons, as ek goed aangehaal het, het ek om afgehaal vir jou. Ons waardeer julle en dankie vir dit wat julle doen en dankie vir dit wat julle beteken in die koninkryk van die Here. En ek weet daar is behoefte, maar ons gaan vertrou dat die Here in elke behoefte ook julle sal kom aanraak. Terwyl ons so sit, kan ons ons hande uitstrek en dan gaan ons vir Eben en vir Adriele en vir die res van die span gaan ons bid. Here, wat 'n groot voorreg om mense te kan hê wat bereid is om moue op te rol en te sê, ek sal gaan, Here. Wat U gee vir ons die opdrag, sê ons moet uitgaan en disippels gaan maak en mense vertel van U. En hier is 'n span mense wat ja gesê het vir hierdie uitdaging, vir hierdie uitroep. Here, ek kom bid heel eerstens vir Eben en Adrie en ons bid dat U hulle sal toemaak met U liefde en met U krag, Here, en dat U ook in elke behoefte wat hulle mag hê, sal voorsien. Here, U is 'n God van deurbrake, van genesing, en daarom dank ons U ook nou, Here, dat U in hulle lewens presies gee wat hulle behoefte mag wees. Wanneer dit kom by die uitreikspan, Here, ook die las wat hulle dra, rakende mense se siele, dat U vir hulle groot oes sal gee op die arbeid wat hulle insit. Here, ons kom bid vir Gloria, wat U ook nodig het, mag U haar aanraak, Here, net so, vir elke persoon wat deel is van hierdie span. Ons bid, Here, dat U hulle sal toemaak, en dat hulle sal weet, Here, U is by hulle. Elke oomblik van elke dag. En ons dank U daarvoor in Jesus se kosbare naam. Amen. En daar is my stem weg. Baie, baie dankie julle. Julle kan gerus weer gaan sit. Ek het al gehoor van 'n para in die keel, maar ek het lanklaas so ene gehad. As jy op die skerm kyk, sal jy sien ons verjaarsdag. En dit is so lekker om te weet dat ons kan uitreik ook na elkeen van ons kosbare mense wat hierdie week verjaar. Baie, baie geluk met jou verjaarsdag. As jou naam op die bord is, jy is vir ons kosbaar en spesiaal. En soos altyd vertrou ons dat hierdie jaar vir jou 'n jaar van groot deurbrake sal wees, 'n jaar van groot oorwinning, maar ook 'n jaar waarin jy die hand en die seën van die Here op jou lewe in oorvloed sal beleef. Mag jy ervaar dat die Here jou net weer toemaak en vir jou nuwe lewenskrag gee vir hierdie nuwe lewensjaar wat in jou lewe aangebreek het. Nogmaals, baie, baie geluk. Ek gaan vra dat die beleefspan so lank vir ons gaan gereed maak. Ons gaan die Here ook aanbid met ons offergawes en met ons tiendes, ons finansiële bydraes. So baie dankie dat jy ook op so 'n manier betrokke is by ons gemeente. Dankie dat hierdie bediening vir jou belangrik is. En dankie dat jy kies om ook in hierdie bediening te saai. En ons weet dat die Here die een is wat die oes laat opkom. En mag dit ook in jou lewe, selfs op finansiële vlak in jou lewe ook so wees. As jy aanlyn kyk, jy kan net op ons webblad gaan kyk. Daar is ook 'n SnapScan kode wat jy kan scan en jy kan op so 'n manier ook finansiëel bydra. En ook op elkeen van ons sakkies is daar 'n kaartjie wat jy kan scan. So elke persoon kan ook op so 'n manier vir ons gee. Kom ons sit net so en dan vra ons die seën van die Here ook oor ons finansies. Here, in tye wanneer dit moeilik gaan, weet ons dat U is ons bron. En wanneer ons baie keer nie weet hoe dit gaan werk nie, Here, hoe ons gaan uitkom nie, weet ons dat U is die een wat voorsien ver bo kan dit wat ons kan dink of droom. En nou vra ons Here dat U ook oor ons finansies net U seën sal uitstort. En ons dankie daarvoor
in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons staan en terwyl ons verder gaan sing, gaan ons die offerande opneem. En terwyl die offergawes opgeneem word, wil ek ook net sê dat daar is, ek weet, 'n paar nuwe mense vandag hier. So ek wil net sê baie welkom as dit jou heel eerste keer hier is vandag. Ek sien iets van my familielede actually hier. So dis baie exciting. En my bloedfamilie en ons geestelike familie, so van my bloedfamilie is hier. En so ek wil net as jy vandag vir jou heel eerste keer hier is vandag, dat jy jou hand sal opsteek, want ons wil iets vir jou gee. So die beleefspan gaan vir jou ietsie kom uitdeel. Dit is 'n voucher met die lekkerste cappuccino wat jy kan gaan kry daar agter. As jy nie cappuccino drink nie, glo ek jy gaan 'n red cappuccino of 'n tiki of 'n hot chocolate kan kry vir daai voucher. So geniet hom asseblief. So steek hande op as jy enige iemand vandag hier vir die eerste keer is. Ek sien hier is 'n paar handjies. Sien jy? Hier so daarso. Hulle is bietjie skaam, nê? Dis baie lekker cappuccino's, ek moet sê. Maar welkom hier en hoop julle kan sommer vanoggend ook baie welkom voel. Julle is welkom. En so ons gaan nou die Here se naam groot maak. Amen. Ek weet dit is so 'n spesiale tyd van die diens ook om die Here te kan aanbid. En onthou jy kan enige iets wat jy het vir hom gee. As jy nie woorde het nie, aanbid hom net. En as jy jou hande in die lug wil opsteek, as jy nie gewoond is daaraan nie, onthou dit is soos 'n manier waar jy vir die Here kan sê, ek gee net oor. Ek gee oor. So dit beteken eintlik niks anders as dit nie. Jy gee oor aan God. As jy nie weet hoe om met woorde te spreek nie. Amen. So kom ons sing, O Heer my God. Amen.
daar twee of drie in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. Steek jou hand op as jy in die naam van die Here vergader het vanoggend. En waar die Here is, is daar vryheid. Waar die gees van die Here is, is daar genesing. He is our miracle worker. He is our way maker. He is our comforter. He is our peace. Hy is alles wat ons nodig het. If you're here today, you are in the presence of God. If you have come in His name. Glo ons dit vanoggend. Glo ons dat die gees van die Here hier is. Let's sing it this morning. He is here. Hy is hier in ons midde. Baie dankie, Here, vir die teenwoordigheid. Thank you, Holy Spirit, that you are here to break every chain, to clean every heart, to just perform miracles this morning. Thank you, Jesus. We worship you. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. 'Cause you are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. Declare this today. Oh, even when I don't see it, you're working.
see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Declaration of faith, even when I don't see, sing it. Even when I don't see it, even when I don't, you never stop, you never stop, you never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you never stop, you never stop. Thank you, Jesus. Everything we need, that is who you are. Everything we need, that is who you are, Father. We worship you. Thank you that you are here today, Father. Thank you, Jesus. We worship you. Hallelujah. Glory to God. Glory to you, God. God is here. Come on, let's give God praise. Kom ons gee die Here praise. Hy is hier. Sy gees is hier saam met ons teenwoordig. Jy kan die sitplekke inneem vir 'n oomblik. Baie dankie. Thank you, Jesus. Halleluja. Met die vanilles wat sit gaan ons nou die nagmaal oomblik hê. En die beleefspan gaan deurloop en hulle gaan die nagmaal uitdeel. Maar ek wil hê jy moet eers net dit vashou, want ons gaan dit nou saam as 'n familie gebruik. Wanneer Matthys opkom. En terwyl hulle dit uitdeel, wil ek julle moet hierdie volgende lied se woorde luister. En dit gaan oor die kruis.
sy liggaam wat vir ons gebreek is. Sy bloed wat vir ons gestort het. We're all in love. I've ever
wil vra dat ons so in hierdie mooie atmosfeer sal bly vir 'n oomblik. Waar ons by ons nagmaal oomblik in die diens kom en mag die Here ons help dat die nagmaal oomblik nooit 'n ritueel word waar dit maar 'n boksie is wat ons afmerk op 'n Sondagoggend eenmal 'n maand nie. Mag dit so 'n oomblik van aanbidding wees. 'N oomblik wees waar ons kan stil staan en kan onthou. So dikwels. So dikwels as wat julle aan my dink, so dikwels kan ons hierdie nagmaal gebruik. Mag hierdie nagmaal oorspoel in ons huise. Mag dit 'n oomblik wees waar jy as gesin ook so dikwels soos wat jy wil 'n oomblik wil saam spandeer. En nagmaal saam gebruik. Vanoggend wil ek vir jou lees 1 Korintiërs 11 vers 23. Sê in die nag waarin Jesus verraai is, het hy brood geneem en nadat hy God gedank het, het hy dit gebreek en gesê: dit is my liggaam en dit is vir julle. Gebruik dit ter herinnering aan my. Net so het hy die wynbeker na die maaltyd geneem en gesê: hierdie beker is die nuwe verbond wat verseël is deur my bloed. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink ter herinnering aan my. Want elke keer as julle hierdie brood eet en met hierdie beker drink, verkondig julle die Here se dood totdat hy terugkom. Vanoggend staan ons stil by die nagmaal en ons onthou dat daar 'n prys betaal is. 'N bietjie meer as 2000 jaar terug op 'n houtkruis. 'N oomblik van verhouding waar Jesus se liggaam gebreek was, sy bloed gevloei het, sodat daar vergifnis kan wees van sonde, herstel kan wees tussen God en mens, verhouding herstel kan wees vir altyd. En vanoggend wil ek vir jou vra as deel van ons aanbidding. Dis 'n oomblik waar ek vir jou gaan vra om so 'n bietjie stil te staan, dalk na God toe te draai vir die eerste keer, vir die hoeveelste keer. En net kom dankie sê vir die prys wat betaal is. Wat hy gekom het, sy lewe kom neerlê het, sy bloed gevloei het. En vanoggend onthou ons. Let us remember. Daar's 'n prys betaal dat ons kind van God kan wees vanmôre. En in hierdie oomblik van aanbidding kom ons en ons kyk terug na 'n leë kruis. Ons kyk terug na 'n leë graf. Ons kyk terug na 'n verhewe Christus. Wat deur sy Gees binne my en jou kom woon. En vanoggend eerstens draai na hom toe en sê: Here, my verhouding met U. Kom vergewe my, kom herstel, kom maak heel. Ek draai na U toe eerstens. Dan draai ek na dalk verhoudinge om my toe. Dit is so belangrik om te verstaan, daar's vergifnis vir my. Daar's genade vir my. Maar dit is moeiliker om uit te leef dat daar vergifnis deur my moet wees en genade deur my ook moet wees. Vanoggend is so oggend. Dalk moet jy jammer sê, dalk moet jy gaan vergewe. Dalk moet jy dalk na die dienste oproep maak. Sê: Here, ek is so bewus van die Heilige Gees wat dit op my hart druk om dalk 'n gesprek te voer, dalk die minste te wees. En laastens, dalk 'n oomblik wat jy by jouself kan stil staan. 'N Bietjie binne in jou hart kyk. Waar is ek op hierdie lewensreis? Wat 'n impak het hierdie oomblik op my lewe? Ek graag vir jou bid. Dan gaan ons saam nagmaal gebruik. Vader, dankie vir hierdie oomblik waar ons so bewus kan wees, Heilige Gees, van U teenwoordigheid. Dankie vir die prys wat betaal is, wat in die ewigheid lewe kom bring het. In die ewigheid kom hoop bring het. In die ewigheid dat die voorhangsel vir altyd kom skeer het wat tussen God en mens gehang het. Dankie vir verhouding. Dankie dat hierdie 'n verhoudingsoomblik is, dat die nagmaal 'n simbool is van verhouding. Want U is 'n verhoudingsgod en U smag na 'n verhouding met elke een van ons. Want U het mens so lief gehad. Almal op hierdie aarde so lief gehad dat U U seun gestuur het sodat niemand ooit weer verlore hoef te gaan nie. Ons kom vanmôre
Ons dankie vir hierdie oomblik. Dankie dat ons uit kan draai en kan sê, jammer Here, vergewe my. Ons kan draai en sê, Here, ek het vra, kom asseblief Here. En dankie dat U ons ontmoet, daar waar ons is. Heilige Gees, waar U dalk iets op ons hart sit van iemand, 'n verhouding om ons. Dankie dat ons, as gevolg van wie U in ons is, kan draai na mense toe. En dalk kan sê, vergewe my, verhoudinge kan herstel. Dalk vrede met myself kan maak vanmôre. Om watter rede ook al. Dat ek kan weet, daar's 'n prys betaal sodat ek vanoggend 'n kind van God kan wees. En nie uit my eie werke of omdat ek so wonderlik is nie. Maar ek is vanmôre goed genoeg omdat ek 'n kind van God is. Ek is vergewe. Ek is skoon gewas. Deur sy bloed vanmôre bid ek vir 'n oomblik waar u koppe optel. Waar u hoop bring. 'N oomblik waar ons onthou as gevolg van hierdie prys wat u betaal het, is daar vanmôre hoop. Ons dankie daarvoor. Ons bid hierdie oomblik in daardie kosbare naam. Kosbare, kosbare naam van Jesus Christus. Amen. En amen. Daar waar jy is, kom ons vat die beskuitjie en kom ons eet sy liggaam vanmôre saam. Kom ons drink vanoggend hierdie sap saam. As simbool van sy bloed gestort vir my en jou. Kom ons drink dit saam. Matthies, hulle gaan hierdie lied nog een keer sing en ek wil vra spandeer 'n oomblik saam met die Here in aanbidding. Laat die Heilige Gees toe om te kom praat daar binne. Laat hom toe dalk om iets te kom doen wat jy lank weghou van hom af. Kom ons raak bewus. Of wil jy net kom dankie sê? En sê ek onthou. Kom ons spandeer die oomblik. Dankie maat lief. There's a place where mercy reigns and never dies. There's a place where streams of grace flow deep and wide, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing.
Vader, dankie vir hierdie kostbare, kostbare oomblik in die teenwoordigheid. Oomblikke wat lewens vir altyd verander. Dankie Heilige Gees vir u getrouheid. Dankie vir u liefde, dankie dat u altyd by ons is, in ons is. Ons nie vir 'n oomblik alleen is nie, al voel ons alleen. Dankie dat u altyd by ons is. Dankie vir verhouding met ons met die lewende God wat hemel en aarde geskaap het. In hierdie intieme persoonlike verhouding mag wees. Ons eer u vanmôre. Ons dankie daarvoor en ons bid dit alles in hierdie kosbare naam. Naam ver bo alle ander name. Dis die soete naam van Jesus Christus. En almal sê amen en amen. Baie dankie vir die aanbiddingsspan. Baie spesiale oggend saam so in aanbidding vir die nagmaal stil te staan. Goeiemôre Bellville gemeente. Dit is so lekker om op 'n koel oggend met jou die woord te deel. En ons is in ons karakterjaar, op hierdie karakterreis is ons besig. En wat 'n reis is dit nie? Dit voel of ons al baie lank met hierdie reis besig is. Ek dink dit is omdat dit so intens is. Voel dit vir my waar jy ja sê vir die Here en sê Here kom werk in my, kom doen wat u wil doen, dan doen die Here dit. En dis een van daardie jare en ek sê vir die vrywilligers ook voor die tyd. Ons het nagmaaloggende het ons saam met die vrywilligersspan eers saam 'n oomblik waar ons nagmaal saam gebruik en so 'n bietjie mekaar in die oë kyk. Ek sê vanoggend vir die span dat as dit nog nie vir jou so voel dat dit 'n jaar is waarmee die Here met jou besig is nie, hou vas. Dis nou eers Maart maand. Jy lê nog 'n jaar voor waar ek weet die Here by ons wil uitkom, by ons harte wil uitkom, ons wil vorm, ons wil maak en by ons karakter wil uitkom. In die oomblik wat ons karakter verander, dan dink ons anders, ons praat anders en ons doen anders, nê. Nou ons kom 'n nuwe reeks af vanoggend. Dis ons tweede eienskap rondom karakter waarby ons gaan stil staan en ons praat oor opregtheid en ons sit dit so teenoor skynheiligheid. Dis lekker om so 'n woord teenoor 'n ander woord te sit, dan skep dit so 'n bietjie lekker konteks vir die eerste woord. So opregtheid teenoor skynheiligheid. En dis een van daardie onderwerpe as jy hom sê, dan voel dit so of jy bietjie wil kriewel en wil rondskuif in jou sitplek. En waar jy graag wil sê, maar hierdie boodskap is nie vir my nie. Ek het nie hierdie boodskap nodig nie, maar ek weet ons elkeen het vanoggend hierdie boodskap so nodig. Ons noem hierdie reeks vir die volgende 4 weke agter elke masker. En ons is tog so lief om 'n masker aan te sit. Mense hoor so baie hoe ons van iemand praat, waar jy iets sê soos ek het gedink ek ken hom. Ek het gedink ek ken haar. Maar ek het nooit geweet dis eintlik hoe hy is of dis eintlik hoe sy is nie. Jy het dit al beleef? Net ek? Waar jy iemand sien en dit lyk fantasties, dit lyk of die persoon so opreg is. Ongelukkig en ek voel amper te skaam om dit te sê, maar kom ons sê dit. Ongelukkig is dit soms so dat mense op 'n plek is waar hulle nie eers meer met medegelowiges wil besigheid doen nie. Eina, jy hulle trappie afgetrap met 'n medegelowige in besigheid waar jy sê, ek weet nie of ek ooit weer gee my eerder 'n ander geloof. Gee my eerder 'n ongelowige, laat eers met hom besigheid doen. Mens voel so. Moenie so wees nie. Moenie so wees dat ons so masker opsit dat dit so lyk, maar as jy by iemand kom, dan is die ervaring heeltemal anders nie. So daarom gesels ons hierdie volgende maand oor agter elke masker. Wat gaan aan agter my masker, agter jou masker? Want ons moet op 'n plek kom waar ons opreg kan leef, opreg kan wees wie ek sê ek is en nie gaan na hierdie skyn heiligheid, hierdie skyn voorgee dat ek probeer voorgee wie ek nie regtig is nie. Want is al hoe jy regtig op 'n gesonde plek van verhouding, of het met die Here is, of met mekaar is, of met jouself is. En as 'n plek waar jy daar gaan kom is, as jy op 'n plek kom van opregtheid en gemaklik is om jou masker af te haal, en te sê, dit is wie ek is, dit is hoe ek is, en nou, Here, in 'n karakterjaar, asseblief kom werk met my, kom help my, kom moenie my los soos ek is nie, asseblief Here. Dis waar ons onsself bevind. Nou vanoggend skop ek af met my preektema wat is die ware Jakob. Nou ons almal soek hierdie ware Jakob in mekaar en dis soms moeilik
om te kan sê of iemand die ware Jakob is, of hy is wie hy sê hy is. So vanoggend wil ek vir jou vra, is jy die ware Jakob? Is jy wie jy sê jy is? Of is jy dalk soos Jakob van ouds, wat voorgegee dat hy te Esau is, hy sy broer is, om sy pa se seën te ontvang? Is jy besig om 'n lewe van voorgee te leef? Is amper soos akteurs wat 'n rol vertolk. Het jy al 'n fliek gekyk of 'n program op televisie of dalk 'n reeks gekyk en dan raak jy sommer lief vir 'n karakter. Jy leef jou in en jy vereenselwig dalk met 'n karakter, met 'n akteur wat 'n rol vervul. Net om so teleurgesteld te word met 'n oomblik waar jy dalk iewers na jy die fliek gekyk het of jy reeks gekyk het, waar jy iets in sosiale media sien of dalk met die persoon te doen kry en dan sê maar sjoeg, wat 'n teleurstelling. Ek het gedink dis wie die persoon is, maar dan kom jy agter dit was net 'n rol wat vertolk is. Dis glad nie wie hierdie persoon is nie. So vanoggend wil ek dalk vir jou vra, as ek en jy besig om hierdie rol te vertolk met 'n masker op en as ons besig om hierdie skynlewe te leef, of is ons op 'n plek van opregtheid waar ons regtig kan sê, weet jy, ek is wie ek sê ek is en ek leef met 'n vrymoedigheid in hierdie opregtheid, of leef jy met hierdie bekommernis, benoudheid in jou hart dat iewers gaan iemand my masker of my sien sonder my masker? Ek moet dit seker nie sê nie, is 'n gevaarlike plek om heen te gaan, baie gevaarlike plek, en elke man sal verstaan. Maar dis dalk bietjie hoe sommige vroue voel as hulle nie grimering op het nie. Nou dink jy manne, pastoor, jy's nou op 'n baie gevaarlike plek. Vrouens lyk dieselfde, met grimering, sonder grimering, lyk pragtig altyd. Man, ek hoor jy, Kom ons los, kom ons gaan aan. Opregtheid. Ons praat oor opregtheid. Kom ons soek nie moeilikheid nie. Ons praat oor opregtheid. Definisie vir opregtheid. Opregtheid is hierdie gretigheid om met deursigtige motiewe te doen wat reg is. Nie voorgee nie, nie 'n masker nie, deursigtige. Jy kan deur dit sien, maar daar's dan hierdie begeerte, hierdie gretigheid om te kan doen wat reg is sonder bybedoelinge, sonder agendas, sonder kameras wat op my is, sonder mense wat my dophou. Is daar hierdie gretigheid om te doen wat reg is nog steeds? Al is daar vir my niks in die saak nie. Of wen ek niks daarby nie, kyk nie punte iewers nie. Ons manne kan mos om punte kry. Jy weet as jy sekere dinge in die huis doen, die vullis uitneem of 'n ou skorrelgoedjie was hier en daar, dan kom daai punte op. Dan is jou shares weer hoog. Jou aandele styg en daal so. Ons moet probeer altyd ons aandele hoog is in die huis. Hoe lyk skynheiligheid? Skynheiligheid kom van die begeerte of behoefte om ons werklike gevoelens of motiverings vir ander weg te steek deur 'n vals of onwerklike beeld van onsself te projekteer. Dis teenoor hierdie gretigheid om deursigtig te wees en doen wat reg is, staan hierdie skynheiligheid. Hierdie vals onwerklike beeld van onsself wat ons vir almal wil wys. Ons dinge wegsteek, gevoelens wegsteek, emosies wegsteek, alles probeer wegsteek en sukkel om opreg te lewe. Dit gaan 'n interessante maand wees hierdie, en ek wil weer jou uitdaag, moet tog nie die dagstukkies vergeet nie. Die dagstukkies gaan aan na vanoggend se boodskap. Daar's 5 dagstukkies vir hierdie week. Gaan kry hulle. Ek sien ander deed vanoggend sommer toe die QR-kode op die skerm is, sommer haarself na die skerm toe gewys en dan registreer hy sommer. Daar's 'n QR-kode agter. So kom in die dagstukkies in en stap hierdie reis met alles wat hier is. Amper soos 'n fiksheidsprogram. Ek dink hoe meer jy hier gaan inspring en dit deel van jou lewe gaan maak, hoe groter gaan die impak wees. Dis amper so iets. So maak die dagstukkies deel van jou karakterreis. Hoekom is opregtheid so belangrik vir ons as kinders van die Here? Ek wil hierdie Engelse aanhaling vir jou lees. Dis baie mooi gestel. Hy sê, a sincere Christian sees no need to pretend to be something he is not, like other people do. He is what he seems to be. He has no fear of being exposed. He walks by God's wisdom and depends on God's power, and this gives him a spiritual freedom in everything he does. Dis hoe dit moet wees vir 'n kind van die Here. Dit moet nie nodig wees om te hoe voor te gee om iemand te wees wie ek nie is nie. Ek moet kan vir 'n wêreld wys dat ek is wie ek sê ek is. Ek is Sondag so, ek is Maandag ook so.
Ek is in 'n moeilike vergadering dieselfde as wat ek langs 'n braaivleisvuur is. My karakter verander nie. Ja, mens moet soms moeilike besluite neem. Maar ek praat hier van jou karakter. Ek praat van wie jy is, waarvoor jy staan. Iewers moet 'n wêreld sien dat ons is deursigtig as kinders van die Here. Dis al hoe ons hulle gaan trek na Christus toe, is as daar iets opreg, iets Engels te mooi woord, iets authentiek is aan wie jy is. Anders is die teleurstelling so groot as mense by jou kom en hulle kom agter, ag nee wat, hy is maar nes die wêreld, hy of sy is nes die wêreld, ag nee wat, ek kan net sowel in 'n kroeg gaan en raad soek, want daardie persoon sê hy's 'n kind van die Here, maar daar's niks, daar's geen vrug nie, daar's geen Christus nie, dis nes die wêreld. Iewers moet ons op 'n plek kom waar 'n honger wêreld kan kom na 'n plek toe waar Christus ervaar kan word. En dis hoe dit moet wees vir my en jou, en daarom is hierdie karakter so belangrik om te sê, Here, help my anders dink, anders redeneer, anders optree, help my woorde anders, dat dit opregtheid is wat deur my spoel en oral gesien word in my optrede en in my dade en oral waar ek gaan. Daar's 'n honger wêreld daar buite en jy sal saamstem wat so honger, desperaat is vir dit wat opreg is. Daar's 'n jong generasie. Daar's 'n jong generasie van skoolkinders, van kleinkinders, wat studente, wat net iets soek wat opreg is, wat nie plastiek is nie, wat nie voorgee is nie. Wees jouself. Ek sien soveel keer mis ons dalk 'n jonger generasie want jy probeer so voorgee wie jy nie is nie, dat jy heeltemal mis. Hulle soek nie plastiek nie, hulle soek nie voorgee nie, hulle soek net die regte ding, hulle soek die opregte iets. Wees opreg. Oral waar ons kom. En skielik sal mense wil naby kom. Ek wil so vier dinge vinnig met jou deel rondom hierdie opregtheid in ons verhoudinge om ons. Dis waar ek vanoggend wil gesels. Hoe hierdie opregtheid oorspoel in verhoudinge om ons. En ek by vier verskillende verhoudinge net vir 'n oomblik stil staan. En ek wil begin eerstens by medegelowiges. Ons het al 'n bietjie gepraat daaroor vanoggend. Hoe lyk opregtheid as dit kom by my medegelowiges? 1 Petrus 1 vers 22, Nuwe Lewende Vertaling sê soos volg. Hy sê: "Julle is van julle sondes gereinig toe julle die waarheid van die goeie nuus aanvaar het. Julle kan mekaar dus as medegelowiges regtig lief hê. Daarom moet julle sorg dat julle mekaar van harte liefhet." Dan glimlag ek vir die volgende, wat is dit, vier woorde. Al vra dit inspanning. En soms by medegelowiges vra dit so 'n bietjie inspanning. As dit kom by ons mekaar liefhet en mekaar regtig wil lief hê en opreg moet lief hê. En die maskers moet afhaal en voor mekaar kan wees wie ons is en mekaar nog steeds opreg kan lief hê. Ons moet opreg lief wees vir ons medegelowiges. Weer 'n keer, want dit is belangrik, want die wêreld hou ons dop. Die wêreld kyk hoe ons mekaar hanteer. En Christus verwag van ons dat wanneer die wêreld hier instap, soekend na hom, dat daar 'n liefde vir mekaar hier moet wees waar Christus ervaar word, gevoel word, gesien word. En dis al wat 'n wêreld, 'n sondige persoon wat soekend is en sê ek soek Christus. En hy kom in en hy sê, "Sjoe, ek sien Christus reg om my in die manier hoe hierdie groep mense mekaar liefhet." Dit is maklik om 'n masker aan te sit wanneer ons sondig by die kerk is, om te maak asof ons lief is vir hierdie broers en susters in Christus. Maar hoe ons mekaar egter hanteer en hoe ons van mekaar praat en hoe ons vir mekaar bid en hoe ons mekaar help in tye van nood, wys egter wat skuil agter hierdie maskers. Is daar maskers? Is daar nie maskers nie? Daar's iets wat gewys moet word, geleef moet word in hierdie verhouding met mekaar. As medegelowiges het ons mekaar so vinnig voorwaardelik lief. In ander woorde, ek het jou lief wanneer jy op 'n sekere manier praat of optree, my op 'n sekere manier hanteer. En soms kyk ons rond na ons medegelowiges en ons verwag perfeksionisme. Ek dink dis een van die grootste foute wat ons maak. Ons soek perfek in mekaar. En ons stel die standaard so hoog vir medegelowiges dat as jy nie voldoen, ek wil sê aan perfek, as jy nie voldoen aan Christus en jy is soos hy nie, elke opsig van elke dag nie, dan stel jy my teleur en skielik
voldoen jy nie aan my verwagtinge om jou te kan lief hê om saam met jou te kan stap nie. Ek wil jou herinner vanmôre as medegelowiges, ons is steeds net mense. Ons is wedergebore, geesvervulde mense, ons dien die Here met alles wat ons het, maar daar gaan oomblikke kom waar ons mekaar nog steeds teleurstel. Oomblikke wees waar ons genade met mekaar moet hê, waar ons mekaar gaan moet vergewe, waar ons gaan moet langs mekaar inkom en sê, "Hey man, ek is so jammer, ek het jou so hanteer. Ek is jammer, ek was onbeskof, jammer, ek het jou nie gebel nie, jammer, jammer." En hoe vinnig verhoudinge herstel kan word, hoe stywer raak verhoudinge aan mekaar. So medegelowiges, dis so belangrik dat ons mekaar opreg moet lief hê. En ek praat nie eens van die arme pastoor nie. Bewaar die pastoor se siel as hy een voet verkeerd sit. Kom ons sit mekaar nie op hierdie verhoogies nie. Hierdie pedestal nie. En ons sit mekaar nie daarbo en kyk op na mekaar en verwag perfek by mekaar nie. Want weet jy wat? As jy iemand so hoog oplig, alwaar hy kan gaan is af. Jy set iemand op vir teleurstelling. Jy set jouself op vir teleurstelling. So kom ons kyk na mekaar en ons werk hard om te wees soos Christus, maar kom ons wees opreg in hierdie reis met mekaar. Tweedens, by jou werksplek. Hier is 'n lekker ene. Toe ek hierdie skrif lees, toe sê ek, Here, oef, dis seer, kan dit wees? Dis so 'n skokkende skrif. Maar lees nog gou saam met my. Kolossense 3 vers 22 sê die volgende. Paulus is aan die woord. Hy sê die volgende. Hy sê: "Slawe, julle moet julle eienaars hier op aarde in elke opsig gehoorsaam. Julle moenie mense probeer tevrede stel deur net te werk as iemand kyk nie. Nee, werk met opregtheid van hart omdat julle eerbied vir die Here het." Wat 'n skokkende gedagte. Wat 'n skokkende gedagte as jy dit die eerste keer lees. Paulus kom en hy gee opdrag aan hierdie Christen slawe om hulle eienaars in elke opsig te gehoorsaam. En hoe meer ek oor hierdie skrif gedink het, probeer ek myself indink en insien hoe moet dit wees om 'n slaaf te wees in daardie tyd? Onthou, ons praat van 'n tyd in die Bybel waar dit geskryf is waar slawe algemeen was. Slawe was soos besittings. 'N Slaaf het nie regte gehad nie. Daar was nie 'n Human Rights Commission soos vandag nie. Ek hoor oor die radio weer die groot drama van skole wat nog pak slaag gee en al die drama wat dit veroorsaak. Daar was nie human rights nie. En as jy 'n slaaf was, was jy minder as niks. Jy was 'n besitting. Maar Paulus kom en hy sê vir die Christen slawe hier dat jy moet in alle opsigte moet jy jou eienaar kom gehoorsaam wees. En hoekom dit belangrik is, want hierdie slawe moes gewerk het nie net vir hulle eienaars nie. Hulle moes nie kom werk net omdat hulle moet nie. Paulus kom en sê nee. As kinders van die Here, selfs al is jy 'n slaaf, is dit anders. Jy kan nie net werk wanneer iemand vir jou kyk nie. Jy kan ook nie net werk om jou eienaar tevrede te stel nie. Jy moet werk asof jy vir die Here werk. Dink gou mooi. In ander woorde, ek is 'n slaaf. Ek is 'n besitting van hierdie eienaar, maar as 'n verteenwoordiger van Christus is ek 'n slaaf wat so moet werk, so moet dien dat Christus gesien moet word in die manier hoe ek werk as 'n slaaf. En vandag wil ek dit gou intrek in vandag. Vandag is dit presies dieselfde. Ons is dalk nie meer slawe nie. Ek dink sommige mense voel dalk so slawe by die werksplek. En as ek so praat partykeer met julle dan voel dit of daar slawe drywers by die werksplekke is. Maar is vandag steeds so dat alles wat jy doen moet wees vir die Here. Daar waar jy werk, of jou baas regverdig of onregverdig is, dis nie hier ter sprake nie. Of hy jou benadeel of hy goed vir jou is of sleg vir jou is. Paulus kom en hy sê, wow, Christen slawe, luister mooi, alles wat jy doen, doen jy vir die Here. En vandag wil ek jou aanmoedig, dalk is dit moeilik by jou werksplek, dalk is dit moeilik in jou eie besigheid, dalk is jy jou eie slawedrywer wat jouself dryf. Maar hoe ook al, kom ons onthou, alles wat ons doen, as dit kom by ons werksplek, moet daar 'n opregtheid wees, 'n opregtheid in ons aanslag rondom ons werk, want ons moet werk asof vir die Here, want alles wat ons doen, doen ons vir hom. Jy doen dit nie vir jou baas nie, jy doen dit nie vir die maatskappy nie, jy doen dit nie net vir geld nie, jy doen dit, want ons moet 'n impak maak in mense se lewens om ons, en weer 'n keer, moet Christus gesien word, selfs
in ons werksplek. Ons moet getrou bly in alles wat ons doen, want alles wat ons doen is 'n refleksie van die God wat ons dien. En daarom is dit so belangrik as dit kom by ons werksplek dat ons opreg sal wees in ons werksplek. Derdens, woorde teenoor optrede. 1 Johannes 3 vers 18 sê: "Kinders, laat ons nie lief hê met woorde of gepraatery nie, maar eerder deur ons optrede en met opregte bedoelings." Ek dink die woorde "ek is lief vir jou" kom vandag dalk net te maklik. Ons sê so vinnig op pad uit, "ek is lief vir jou," of met elke oproep aan die einde van die oproep, man en vrou, "I love you too." En ek dink dit kom soms te maklik. Ek dink soms is dit net te maklik dat woorde by ons mond uitkom, maar nie altyd in ons optrede gesien word nie. Want hierdie skrif, 1 Johannes 3 vers 18, kom en hy stel die standaard baie hoog. Hy kom hier en hy sê, ons moet net lief hê met woorde nie, maar deur ons optrede. En asof dit nie genoeg is en moeilik genoeg is nie, moet hierdie optrede wees met opregte bedoelings. So, die liefde moet by jou mond uitkom, moet gesien word in jou dade, en dit moet so opreg wees dat dit deursigtig is, met geen bybedoelinge nie. Ek wil lief hê met alles in my, met 'n opregte liefde, en wat by my mond uitkom en wat in my dade is, is dieselfde. Dis nie leewoorde waar mense moet wonder en sê, "O, jy sê jy is lief vir my, maar sjoe, jou optrede wys iets heeltemal anders." Ek hou van die Engelse stelling, Engelse gesegde wat sê, "The proof is in the pudding." Het jy al gehoor? Proof is in the pudding. Is dalk omdat ek so baie van pudding hou. Pas op dat ek nie al hoe meer soos 'n pudding lyk nie. Al die pudding eet nie. Jy moes gesê, nee, slaat nie so nie. Proof is in the pudding. 'n Nagereg kan hoe mooi lyk. 'n Malva pudding kan die mooiste malva pudding wees wat daar in die bak lê. Maar hy is nie daarom na gekyk te word nie, hy is daarom te eet. Oomblik wat jy hom proe, gaan jy sê, of En ons doen ongelukkig dieselfde. Ons lyk soos hierdie pragtige, heerlike malva pudding. Tot iemand kom en hy proe aan jou en dan sê hy, Of hy sê, Proef is in die pudding. Kom ons let op dat ons woorde en ons dade opreg is en nie net by ons monde uitkom nie. Die laaste ene, familie. Familie is vir ons almal so belangrik. Familie is vir ons kosbaar, ons kinders, ons kleinkinders, ons mans, ons vrouens, en ons wil vir hulle 100% net die beste hê. En in 2 Timoteus 1 vers 5 is hier vir my so 'n mooi skrif. Paulus praat met Timoteus en hy sê vir hom die volgende, hy sê, "Ek dink terug aan jou opregte geloof. Eers het jou ouma Louise en jou ma Eunice hierdie geloof gehad, en daarvan is ek seker, jy het dit ook." So mooi skrif hierdie. Hy praat hier van 'n opregte geloof. Timoteus, ek dink terug aan jou opregte geloof. Ek het dit gesien in jou ouma, ek het dit gesien in jou ma, ek sien dit in jou. Hoe mooi is dit? 'n Ouma het dit vir haar dogter, vir sy ma geleer. 'n Ma het dit vir haar seun geleer. En Paulus sien dit in 'n jong leier in die vroeë kerk. Opregte geloof moet gesien word, moet ervaar word. Dis nie iets wat beperk moet wees tot jou binnekamer nie. Dis nie iets wat jy in die geheim moet doen nie. Jou geloof moet oorgaan in dade. Jou geloof moet gesien word. En soms dink ons, dit moet buite gebeur en dit moet daar buite gebeur. Maar ons vergeet soms van binne. Ons vergeet soms van ons eie huise, van ons families, van om 'n etenstafel. Want jy sien, as jy die stryd daar verloor en jy probeer die stryd buite wen, is dit baie moeilik. Kom ons verloor hierdie stryd in ons huise nie. En daarom werk die dagstukkies baie lekker om gesinne by mekaar te trek en te sê, kom ons sit, kom ons probeer een nuwe gewoonte kweek van gou saam om 'n tafel sit en eet. Kom ons kalmeer gou 'n bietjie, kom ons eet gou saam. Net voor ons saam eet gaan ons gou bid, maar net voor ons eet gaan ons, of voor ons gaan bid gaan ons net gou vir 2 minute gou ietsie lees, ietsie sê, en dan bid ons en dan eet ons. Skielik is daar iets anders wat besig is om jou huis te kweek, want wat jy nou op 'n Sondag vir jou kind wys, word ervaar in 'n week, wanneer daar konflik is, alles rondom ons familie. Dis hierdie opregte geloof wat so mooi is hier, dat dit
dat het so van generasie na generasie oorgedra word en geleer word. Ons huise is hierdie belangrikste plek vir verhouding met die Here. Soms dink ons, ons familie ken ons nie en sien nie en ons kan wegsteek. Jou familie ken jou beter as wat jy dink. Hulle sien dwars deur jou. En daarom dink ek maak die voorgee en die maskers soms die seerste in 'n huis. Dis hoekom 'n pa in die huis kan wees en totaal afwesig kan wees. My pa was altyd daar. Hy het lang ure gewerk, maar hy was elke aand by die huis. Maar eintlik was hy afwesig. Goeie mens, goeie pa. So mens kan daar wees, maar ook nie daar wees nie. So kom ons leef hierdie opregte geloof uit. Hierdie manier hoe jy God sien, God ervaar. En ek wil vir Ulrich vra, kom sluit by my aan. Ek gaan in 'n oomblik afsluit. Ek dink wat skokkend is van hierdie skrif, as dit dan moontlik is om opregte geloof te kan oordra van 'n ma na 'n kind, van 'n ouma na 'n kleinkind, pa na 'n kind, oupa na 'n kleinkind. Dan is dit ook moontlik om ongeloof te kan oordra. Het jy al daaraan gedink? As jy dan vir jou kind kan wys hoe lyk opregte geloof, kan jy net sowel vir jou kind wys hoe lyk ongeloof. En om op nie op die Here te vertrou nie. En hoe lyk dit wanneer 'n huis nie by mekaar kom en dalk iets sê, maar dit word nie ervaar wat gesê word nie. Dis hierdie skyn ervaring in 'n huis. Dis ook moontlik om dit oor te dra van generasie na generasie. My pa was so, my ma was so, ek is ook maar so. Ek kan dit nie regtig wys nie. Ek sukkel met my verhouding met die Here. Hoe wys ek dit vir my kind? Hoe wys ek dit vir my vrou? Maar dit is so belangrik dat ons beweeg van 'n plek waar ons maskers voorgee, godsdiens besig is, na 'n plek van verhouding waar ons kan sê, ek dien 'n God waar dit okay is om my masker af te haal. Maar dit is nie 'n verskoning vir mense seermaak. Of 'n verskoning vir onbeskof, of 'n verskoning van dis maar hoe ek is nie. Nee, dis ons wat kom en sê, Here help my, bly my help. Romeine 12 is ons skrif vers 2 vir hierdie jaar. As jy moet vir God vra om jou te verander, sodat jy die regte dinge sal dink, dan sal jy dinge doen wat God wil hê jy moet doen. Goeie dinge, dinge waarvan hy hou, dinge wat heeltemal reg is. Hoe doen ons dit? En ek sluit hiermee af. Hoe doen ons dit? Hoe is ons opreg in verhoudings? Hoe doen ons dit? Ek kan jou heel dag besig hou met verskillende elemente van verhouding met mense om jou. Maar hoe doen ons dit? Ek wil afsluit met die laaste skrif. Paulus kom en hy sê die volgende woorde in 2 Korintiërs 1 vers 12. Hy sê ons trots bestaan daarin dat ons gewete saamgetuig dat ons teenoor die wêreld, maar in die besonder teenoor julle opgetree het met die erns en egtheid wat van God afkom. Ons het staat gemaak op die onverdiende goedheid van God en nie op ons eie menslike insig nie. Paulus kom stel dit so kragtig hier. Sy gewete getuig saam teenoor die wêreld, maar spesifiek teenoor die kerk, teenoor hulle. Hy praat hier van hoe hy geleef het, hoe hy bedien het, hoe hy die evangelie gedeel het, met die egtheid en opregtheid wat van God afkom. Hoe het hy dit gedoen? Was dit sy eie goedheid, sy eie vermoë? Was Paulus maar net hierdie perfekte mens, foutloos? Nee, nogal nie. As jy gaan lees bietjie, Paulus was baie vinnig om sy foute uit te wys. Baie vinnig om te kom sê, hoorie, dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Vinnig te sê, ek het 'n doring in my vlees, ek sukkel hiermee. Hy was nooit op 'n plek waar hy 'n masker opgesit het en mense hoef te gewonder het waar hy is of wie hy is nie, maar daar was iets in hom wat hy gesnap het, verstaan het en ek wil jou vanoggend los daarmee. Oomblik wat ek en jy gaan probeer staat maak op ons eie menslike insig om te probeer opreg wees en opreg lewe, gaan ons droewiglik misluk. Die geheim lê in ons verhouding met God. Dis waar alles begin. Paulus se opregtheid was 'n goddelike opregtheid wat net moontlik was as gevolg van hierdie verhouding wat hy met God het. Ek wil vanoggend vir jou vra, ek wil graag saam met jou bid en dan gaan ons afsluit. Oggend sit ons hier en ons is op hierdie karakterreis saam. Waar begin ek vanoggend? Begin vanoggend by 'n oomblik waar jy sê, Here, ek kan nie sonder U nie. Ek het U nodig om my te help verander,
om my te kom sterk maak, om my te kom wys maak, om my te kom help, dink voor ek praat. Here, ek het u nodig, want het gaan nie oor my goedheid of my vermoë nie, dit gaan oor u goedheid en u genade. En as gevolg van my verhouding met u is daar hierdie begeerte in my, dat ek u vir mense kan wys, dat ek opreg kan leef en nie skynheilig kan wees, dat iemand weggestoot word van kerk of van u liggaam af as gevolg van my optrede nie, maar dat ek so sal optree dat mense nader gaan wil kom, dat verhoudinge gebou word deur my opregtheid en nie seerkry as gevolg van my valsheid of voorgee of skynheiligheid nie. Ek wil eenvoudig vir jou bid, daar waar jy is, sluit jou oë saam met my. Hierdie is 'n oomblik, alle oë gesluit vir 'n oomblik. Dis 'n oomblik nogal waar jy en die Here moet begin. Dis 'n oomblik waar jy na die Here toe draai en sê, Here, ek en u alleen vir 'n oomblik, dis wie ek is, dis hoe ek lyk. Here, dis my maskers, dis my voorgee. Help my. Help my, Here, om nie 'n plastiek lewe te leef van voorgee nie. Help my, Here, begin by my. Wys vir my. Ek kom na u toe, moet jy nou sê, Here, vergewe my. Ek is jammer, dalk moet jy hier weggaan en met jou man of jou vrou 'n gesprek en sê, ek is so jammer. Ek het iets voorgegee wat ek nie wil wees nie. Maar in hierdie oomblik weet ek, die Heilige Gees staan by harte stil. En ek wil saam met jou bid. Vader, dankie vir oomblik, vir ons as 'n gemeente, geestelike familie, groep medegelowiges, wat saam hierdie pad van die lewe stap. Vir ons na u toe kan draai en sê, Here, ons verstaan hoe belangrik dit is dat ons karakter moet groei. En in hierdie jaar wil ons bid en vra en bly vra, Here, asseblief bly saam met ons stap, bly aan ons werk, wys vir ons in ons karakter, Here, waar is daar plekke wat aangewerk moet word. En ons kom nie vanoggend na u toe met ons eie menslike insigte en dink ons is te wonderlik of fantasties nie, ons besef ons is net mens. Ons is net mens en as mense maak ons seer, as mense stel ons teleur. En is net u binne in ons wat iets anders kom bring in 'n gewone mens, wat ons help om anders te sien, anders te dink en anders op te tree. Dit is net die Gees van God hier binne in ons, wat ons anders lei. En ek bid vir elkeen van ons. Mag vanoggend, dalk 'n oggend wees van 'n groot besluit nie, om te sê, Here, ek wil opreg leef. En vir die volgende maand bid ek vir hierdie reeks. Alles wat ons gaan sê in die dagstukkies en vir ons gemeente saam stap, bid ek, dat U sal kom en opregtheid in ons harte losmaak. Dat ons sal verstaan, dit kom van U af. Dis U genade, dis U goedheid, wat in my moet leef. Wie u is, moet sigbaar in my word. Help ons, Here, as 'n gemeente. En mag, wanneer besoekers kom kuier en mense instap, mag hulle die liefde wat ons vir mekaar het, sien, tastbaar beleef, en sal weet, dis as gevolg van Christus, dat ons mekaar so kan lief hê. Dat ons genade en vergifnis met mekaar kan hê. Mekaar se lewens kan vier en die lewe saam kan doen. Dankie, dankie daarvoor. Ek kom vanmôre en ek bid vir elkeen van ons, waar as jy uitstap, Here, mag jy met ons wees. Terug werksplekke toe, terug families toe, terug dalk na moeilike verhoudings toe. Help ons, Here, met groot wysheid. Mag ons weet, elke tree van hierdie reis is U met ons. Ons dank U daarvoor. Ons bid al hierdie dinge in die kosbare naam van Jesus Christus. En almal sê, Amen en Amen. Ek herinner jou, soos altyd, as jy behoefte het en gebedsversoek het, jy die Here vanoggend nodig, asseblief moenie net uitstap nie. Aan my regterhand is ons bidkamer, so asseblief, ons bidders gaan jou daar ontmoet. Kom uit, ons wil graag saam met jou bid, as jy behoefte het, ons wil baie graag saam met jou hierdie pad stap. Vir die res, daar is lekker koffie daar buite, kom ons gaan kuier vir oomblik. Mag die Heer jou seën, mag jy 'n fantastiese week hê, tot volgende week, selfe plek, selfe tyd, en dan terloops jou nagmaal kelkie asseblief, vat hom sommer saam met jou, en daar by die deure sal ons beleef helpers, daar staan met die mandjies, dan gooi hom sommer in die mandjie vir ons asseblief. Dankie baie, tot sien.